Ons is die Hollandse kerk. Ja, maar as 'n mens kyk na die hoeveelheid Nederlanders in ons gemeentes. En die geskiedenis en histories, dis interessant om te sien tot hoe lank nog die kerkraadsnotules en van die vergaderings in Nederlands gehou is. Kan ek dit verstaan? Ek onthou toe ek nog predikant in Maranatha was, toe bel 'n skriba my van die Gereformeerde Kerk Tosiusdal en na so 2 minute toe sê hy vir my, maar jy praat dan Afrikaans. So daai persepsie leef daar en dit maak dat 'n mens bietjie vreemd is vir mekaar. So ek dink hoe beter ons mekaar gaan leer ken, hoe nader ons aan mekaar gaan groei. Ja, en ek dink ons kan sien ook hier waar ons in Pretoria besig is met dit het oorspronklik begin met die 5-punt kerke. Ja. Wat nou al hoe meer groei en ek dink is 'n wonderlike inisiatief dat ons so ook eintlik die een kerk in Christus vind, dat ons Presies. En dit is nie net hier in die noorde nie. In Kaapstad gebeur dieselfde. Ja. In Johannesburg is daar ook sekere inisiatiewe. Ook van ons voormalige sendingsgemeentes, van die Sotho-sprekende gemeentes, het kontak met Sotho-sprekende gereformeerde kerke in hulle omgewing. So daar is hoe langer hoe meer 'n groei na mekaar toe. En mens ken die uitspraak, né, onbekend maak onbemind. Ja. So wat jy nie ken nie, né, bly jy van weg. Maar hoe meer jy mekaar leer ken, hoe meer jy besef maar ons praat dieselfde taal, né, en ons wil die Here dien volgens die skrif en die belydenis. En daar's gebreke by ons en daar's gebreke by hulle en ons kan mekaar daaroor aanspreek. Maar ons is baie dankbaar vir waar ons tot hier toe, waar die Here ons gebring het tot hier toe. Ja.